Welkom by ons diepgaande ondersoek na verhoudings in relasionele databasisse. Vandag gaan ons ondersoek hoe data in verskillende tabelle gekoppel is en waarom dit noodsaaklik is om hierdie verbindings te verstaan vir die ontwerp van doeltreffende en akkurate database-strukture. In 'n 1-tot-1 verhouding stem elke ry in een tabel ooreen met presies een ry in 'n ander tabel. Beskou byvoorbeeld 'n tabel van werknemers en 'n tabel van werknemers-kaarte, waar elke werknemer een unieke het kaart. 'n 1-tot-baie verhouding vind plaas wanneer een rekord in 'n tabel verband hou met verskeie rekords in 'n ander tabel. Byvoorbeeld 'n kliënttabel en 'n bestellingstabel, waar elke kliënt verskeie kan hê. Bestellings. Baie tot baie verhoudings bestaan wanneer rekords in een tabel verband hou met verskeie rekords in 'n ander tabel, gewoonlik bestuur deur 'n skakel of aansluitingstabel. 'n Praktiese voorbeeld is studente en kursusse, waar elke student vir verskeie kursusse kan inskryf en elke kursus verskeie studente kan insluit. Dankie dat jy by ons aangesluit het. Ons het die hooftipes databasisverhoudings gedek, 1 tot 1, 1 tot baie en baie tot baie, saam met praktiese voorbeelde van elk. Deur hierdie verhoudings te bemeester, sal jy databasisse bou wat beide kragtig en betroubaar is.